Goedemorgen, lieve vrienden. Wat een wonderlijke voorreg om vir elke vanmorgen opnieuw te verwelkom. Ons is een paar minuten laat. Ons het een krachtonderbreking hier in die omgeving waar twee blijkbaar kabels af is. En ons moest vinnig hier in de raas een krachtopwekker kry. So ons is blij eers geduldig dat hij samen met ons hier is op hierdie wonderlijke opstandingsmorgen. En ons wil u hartelijk verwelkom. Elkeen wat inskakel op Webwoord en u wat inskakel op YouTube, mag die Heere vir u saam met ons baie ryklik seën. Ons is dankbaar dat u die geleentheid en voorreg het om hierdie oggend saam met ons mee te maak. Daar is net 'n paar afkondigings, ons wil net noem vir u dat die kerkkantoor op maandagoggende van 8:30 tot 12:00 oop is. Maandag, woensdag en vrijdag. So as u kerkkalenders wil kry, kan u dit daar kry. Ons sal ook nou, ons is besig met ons thema hierdie jaar, inspirerend, dit is die Bybel wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, en dat ons ook inspirasie vind uit die woord van God. En dit is wat ons hierdie drie weke met hierdie thema met u behandel, wat van die Bybel, en as u die leesprogram wil volg, kan u dit kry, ons gaan dit op die groepe uitstuur, vandag, en dan die persone buite Bloemfontein, jy kan ook vir ons een WhatsApp stuur, ons lees die Bybel hierdie jaar chronologies deur, so ons is nou by die 31ste vandag, en dan morgen begin ons met die februari, so vir elke maand het ons so 'n tabel, wat jy elke dag sien, wat een hoofstukkie jy moet lees, en as jy nou die eerste deel gemis het, moet nie sleg voel nie, begin saam met ons lees, die res van die Bybel, die res van hierdie jaar. Die ander kan u weer met tyd opvang. Dit is wonderlik om te hoor, dat baie van u baie ernstig saam met ons die Bybel deurlees. Daar is baie vrae, daar is baie gesprekke rondom dit, en dit is vir ons wonderlik om dit te ondervind. Mag die Heere vir u seën terwyl u die Bybel saam met ons lees. Maar op die kerkkalender sal u dit ook kry, en op ons webblad, en ook op die Facebookblad sal u dit kry, en u kan saam met ons dan die Bybel deurlees in hierdie tyd. Ons sê baie dankie vir elkeen van u wat saam met ons hierdie twee werksnaweke gewerk het op die kampgronde daar by Hoopstad. Ons is dankbaar dat ons hierdie plek tot ons beskikking het, wat ons kan gebruik, en wat ons inrig, wat by ons behoefte pas, en dit, soos die Here ons ook in die toekoms lei, wat om alles te doen op hierdie gronde, en waarmee hy vir ons in staat gaan stel. Baie, baie dankie, mag die Here vir u ryklik seën. As baie, baie werk gedoen, as elektriese werk gedoen, as loodgieters werk gedoen, bome is gesny, al die slotte het ons aan gewerk, ons is besig in die badkamers, die storte het ons begin teel, so ons is baie dankbaar vir dit wat ons kon doen het, en mag die Here vir elkeen wat saam met ons betrokke is, ryklik seën. Dan het ons speciale voorbinding, wat ons vraag vir Sarel van Massie, dat die ook vir hom ernstig sal bid, gaan nie goed met hom nie, dat die Here hom sal aanraak, ons bid nog steeds vir Chantel Botes, vir Brenda te Brugge, vir Antoinette van Wyk, en ook vir Melise Kruikie, dat die Here ook vir hulle allemaal sal onderneem, hulle sal aanraak, en dan bid ons ook vir mekaar, dat die Here ook in hierdie tyd ons liggame sal bewaar, en dat ons hom sal volg en sal dien, en ons krag uit hom uit sal put. So vir hierdie week wat kom, wat verjaar is, vandag is die 31ste, niemand nie, maar morgen verjaar Heike Denysen, Tannie Mariet Pretorius, Jaapie Brits, daar in Klerksdorp is, Karleen Senekal, en dan ook Charlene Boorman, die vrijdag die 5de, en dan die 6de saterdag is Daniel de Jager, en dan John Barnard Senior. Ons wil vir hulle elkeen baie geluk sê met hulle verjaarsdag, en ons bid dat die Here vir hulle ryklik sal seën, en ook sal gebruik in hierdie jaar, en dat die woord van die Here vir hulle juist kosbaarder as ooit in hulle lewens sal word. Ek dink dit is omtrent al die afkondigings, mag die Here vir u seën, terwyl ons vir mekaar bid en opdra in gebed aan die Here. Kom ons word stil en dan bid ons saam. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg het ons om vanmôre
weer eens hier die wonderlijke boek, die Bijbelboek te kan open. En ons gebed is dat terwijl ons deur hier die boek lees en ons dit bepeins en ons vanmorgen jy stilstaan bij hier die wonderlijke waarheid rondom die woord, dat u dit aan ons harte sal sien. Maar ook elkeen wat vanmorgen inluister en na hier die boodskap, dat daar waar hulle sit en daar waar hulle is, hulle sal bewus wees van die wonderlijke werking van die Geest van God, wat hier die zwart letters op die wit bladzijde levend maak in ons harte. Dus dank u daarvoor, ons eer u en ons bid, dat u bo alles verheerlik sal word. Wees met hulle wat siek is in hierdie tyd, hulle name wat ons allemaal genoem het. Ons bid dat die hand op hulle lichame sal lê, hulle sal verkoek en hulle sal aanraak, en ons sal u daarvoor eer. Baie dankie dat ons dit alles kan bid en vra, in Jesus Christus se naam. Amen. Nou vrienden, ons is nou by die derde boodskap van hierdie kort reeks oor wat van die Bijbel. Is die Bijbel relevant in die dag wat ons leef? Het dit nog enigszins betekenis vir die mens op die aarde? Of het die mens so ver van God af weggedwaal dat die Bijbel nie meer vir hulle die woord van God is nie? Voor ons as een gemeente is ons is een Bijbels-evangeliese gemeente. Dit beteken, ons glo die Bijbel is die woord van God en is geïnspireerd door die Heilige Geest. Ons is evangelies, ons glo dat die Bijbel voor ons sê en omdat het die woord van God is, glo ons, ons moet hier die woord uitdra na hulle wat nog nie gehoor het, hulle moet hulle tot God bekeer nie en hulle moet rein, skoon en heilig lewe nie. En in die derde plek glo ons groeiend. Ons moet geestelik groei en opgebou word in die allerheiligste geloof. So vanmorgen behandel ons weer eens dit wat ons die vorige week met u behandel het en begin het en het is Hebreërs 4 vers 12. Ons lees die twee verse in vers 13. Want die woord van God is lewend en krachtig en skerper as enige twee snijdende swaard, dring deur tot die scheiding van siel en gees, van gewrigte en murg, en is een beoordelaar van die oorleggingen en die gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar, let op, geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is open bloot voor die oor van hom, met wie ons te doen het. Net tot zover uit die woord van die Here. Ek gaan net so vinnig vir u een oorsig gee, wat van die Bijbel, speel die Bijbel enige rol in ons levens nog vandag? Tweede, het ons met u gepraat oor die eerste boodskap van hierdie reeks, was oor die betrouwbaarheid van die Bijbel. Dis die vraag wat ons gevra het, wat van die Bijbel, speel het enige rol in ons levens? En toe het ons begin met u gesels oor die betrouwbaarheid van die woord van God, hoe ons die manuskripte gekry het, hoe die manuskripte oorgedra word, hoeveel manuskripte ons het, en so meer. En toe het ons ook gepraat oor God breathed. Dit is wat die Bijbel vir ons sê in 2 Timoteus 3 vers 16. God blaas, met ander woorde, hy het dit geïnspireer. En ons het gekyk na die wonder daarvan, dat soveel skrywers oor 'n tydperk van 1600 jaar geskryf het, mekaar nooit weerspreek nie, dieselfde waarheid beklemtoon, herders, konings, weermaggeneraals, ensoemeers, dokters, ensoemeer, het geskryf in die woord van God. En toe het ons verlede week met u gepraat oor die chirurgiese presisie, die woord van God, wat 'n tweesnydende swaard is. Vanmorgen gaan ons met die gesels oor die ontmaskering deur die woord. Wat het ons vir u gesê verlede week? Ons het gesê die woord van God is, dit was die eerste, die tweede boodskap van hierdie baie belangrike aspek van wat van die Bijbel. Ons het gesê die woord van God is lewend. Dit beteken dit het lewe in homself. Hoekom? Omdat die outeer altyd by is as jy dit lees. En dit is die Heilige Geest. Hy is altyd teenwoordig, hy is daar, hy is besig om met jou te praat, jou te oortuig, vir jou te lei en vir jou rigting te gee, jou aan te spreek, jou te vermaan, jou te bemoedig. Die
outeer, die Heilige Gees is daar. So die woord van God is lewend, want dit het lewe in homself. In die tweede plek, die woord van God is krachtig. Hy sê die woord van God is lewend en krachtig. En dit is krachtig met hierdie Griekse woord, daar is energie by betrokke. En wanneer daar energie by betrokke is, sê dit dat hierdie woord is krachtig, daar is kracht betrokke. Dit is nie dormant te lewe nie. Ek het vir jy gesê, een skulpad is slaap in die winter, maar in die somer kom hy uit. Hy lewe, maar hy is dormant. Hierdie is nie so nie, die woord van God is nie dormant lewendig nie, is nie dormant nie, hy is krachtig lewendig. Derde, die woord van God is skerper as enige tweesnydende swaard, het twee monde, dit is soos daar die mes in die hand van die chirurg, wat precies weet, en ons het vir die gesê, wat een beoordelaar is van die oorlegging en die gedagtes van die hart, wat in daar die rechte oomblik, die rechte besluit neem, wat om weg te sny, wat om nie weg te sny nie, waarom deur te sny, dwars deur te sny, en dit is die woord van God, is skerper as enige tweesnydende swaard. Dit gaan die skrywer, dan gaan die skrywer verder in hierdie woorde, wat ons nie behandel het verlede week nie, wat ons vanmorgen gaan behandel, en sê, waar dring dit ooral deur? Die het die scheiding van siel en gees, gewrigte en murg, en is een beoordelaar van die oorlegging en die gedagtes van die hart. Dit is waar deur hierdie chirurgische precisie deursny. Hy sny deur tot die scheiding van siel en gees, gewrigte en murg, is een beoordelaar van die oorlegging en die gedagtes van die hart. Ons het hoofsaaklik gepraat oor die chirurgiese vermoë verlede week. Vanmôre gaan ons met die gesels na die onmaskerende vermoë van die woord van God. So kom ons kyk wat sê hierdie vers, want die woord van God is lewend, krachtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Dring deur tot die skeiding van siel en gees, gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegging en die gedagtes van die hart. Nou kom ons kyk na die mens. Ons sien gees, dis daar die innerlijke deel. Tweede deel, daar in die innerlijke deel, ek sal sê, die poort na die sielelewe toe, die gewete en die wil van die mens, is daar gesetel. En dan kry ons die siel van die mens, dit is die siege van die mens, die gees is die pneuma, hierdie is die siege, dit is waarmee sielkundig is, hulle besig hou en mense mee help, dit is waar die begeertes gelee is, dit is waar die verstand gelee is, dit is waar jou emoties gesetel is, dit is waar jou smaak en jou voorkeur gesetel is, en dan het ons die soma, die lichaam, die laaste buitenste deel, dit wat ons sien, dit waarmee ons in aanraking kom, nou kom sê hier die skrywer van die boek Hebreërs vir ons, dat die woord van God is nie net lewend, dit is nie net krachtig nie, dit is soos een mes wat insny, dit sny baie verder, dit ontmasker, dit gaan in tot die skeiding van siel en gees, gewrigte en murg. En as ek glo nie soos baie mense glo, die mens is so ons sê, die Engelse woord, trichotomy nie, driedimensioneel nie, ek geloof die mens is tweedimensioneel, maar dat die gees en die siel onderskeibaar is van mekaar. En dit is die wonder van wat hy vir ons sê in hierdie gedeelte, in hierdie tekstvers, hy dring deur tot die scheiding van siel en gees, gewrigte en murg. So, hoe sal ons sê, hoe is dit? Dit is die gees en die siel van die mens, want daar in die sielelewe lê ook die persoonlikheid van die mens. En ons kan nie hierdie van mekaar skei nie, maar let op, en dan kry ons die lichaam. Hier in die lichaam is die mond, is die vyf sintuie, die oog, die oor, die hand, tassintuig en die neus en die reeksintuig. Dit is waar hulle lê. Nou kom sê hy, dring deur tot die skeiding van siel en gees, gewrigte en murg. Gaan tussen dit wat ons nie kan sien nie, in jou gees en jou siel. Tussen jou siel en jou lichaam. Hy gaan daar in, hy gaan daar tussen in. Hy maak skeiding. Hy ontbloot jou, hy sê vir jou, dat jou geestelike lewe is maar net een fysische, lichamelike lewe, van kerk bywoon en huis toe gaan, kerk woon en huis toe gaan, deelneem in sakramente, deelneem in begrafenis, deelneem in huwelikseremonie, maar eintlik is jou godsdienst net een lichamelike godsdienst, en die woord van God oortuig jou van dit, dit het geen geestelike betekenis. Of jou geestelike lewe is net een sielelewe.
a soulish life. Wat een vleeslike lewe is. Omdat die siel en gees albei na die innerlijke mens verwys, kan hulle makkelijk verwar word. Dikwels is een ervaring, let op, wat die wat nie net die siel of die sielelewe, skies vir die tik vir aanraak nie, maar die gees en nie die gees opbou nie. Daar is niks verkeerd met soulies of emosie nie. Baie mense het een probleem, my godsdienst is bietjie emosie, ek het emosie, hulle het een probleem daarmee. Jy is een emotionele mens, God het ons gemaakt met emosie, daar is niks verkeerd nie. Die probleem is, is jou geestelike lewe net om die emosie draai, en nie oor die geestelike deel draai nie. Dit is waar die kruks van die as is, en dit is wat hierdie gedeelte sê, hy dring deur tot die scheiding van siel en gees. Hy maak een onderscheid, hy sê vir jou vanmôre, jou godsdienst, jou geestelike belewenis van God, is nie net een lichamelike lewe van ceremonies nie, maar dit is een soulies lewe, daar is emosie al betrokke, en is al wat daarby betrokke is, daar is nie geestelikheid daarby betrokke nie. Daar is niks verkeerd met soulies emosie en opgewondenheid en sê nie, maar daar is niks daarin wat ons geestelik opbou nie. Dit dring deur tot die scheiding van siel en gees. Daarom gaan baie christene van die een emotionele opwinding, ervaring na die ander, maar groei nooit regtig geestelik nie. Die seën wat hulle ontvang, is slegs in hulle emosies, is in hulle sielelewe, of in hulle lichaam, dit is nie in hulle gees nie. Dit is waarom die woord van God so krachtig en precies is. Dit is absoluut wonderlik. Die woord van God is lewend, hy is krachtig. Hy is skerper as enig twee snijdende swaard. Dring deur tot die scheiding van siel, gees en gewrigte en murg. Dit kan selfs deurboor tot die verdeling van die gees en die siel. Wat nie makkelijk is om te doen nie. Wat is eintlik net onderskeibaar. Hy sê vir u vanmôre, weet jy wat, jy lewe net een emotionele lewe. As het hoog en goed gaan, as jy hoog in die wolke. As het sleg gaan, as jy onder op die grond. Jy het nie stabiele lewe nie, jy het nie constante lewe nie. Jy lewe van een emosie na die volgende emosie. Jy lewe nie op grond van die geloof, op Godse woord nie. Jy het nie een belewenis in jou gees van God, wat jou gewete en jou wil aanraak, en jou verander nie. Daar is geen skepsel. Nou kom ons by die ontmaskering vanmôre. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie. Maar alles is openbloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Kom ons kyk na hierdie gedeelte. Geen skepsel onsigbaar voor hom nie. Hierdie is absoluut wonderlik. Wanneer hy sê, hierdie is een byvoeglike naamwoord, geen skepsel. Die skepsel, hy beskryf die skepsel. Die byvoeglike naamwoord beskryf die selfstandige naamwoord. Hy sê, hy gebruik hierdie byvoeglike naamwoord, dis 'n ou byvoeglike naamwoord. Hy sê vir ons, wat is dit? Dit kom slegs hier voor in die Nuwe Testament. Hy sê, geen skepsel is onsigbaar nie. Dit is Godse mikroskoop. Dit kan die kleinste mikroorganisme bloot lê, wat jy net met een mikroskoop kan sien. Dit is nie vir ons oog sigbaar nie, ons kan dit nie sien nie, ons moet dit daar onder die lens van die mikroskoop kry, en dan sê jy daar onder die lens van die mikroskoop, daar is beweging wat geen oog van een mens ooit kan sien nie. Hy sê, geen mens, geen skepsel is onsigbaar voor hierdie mikroskopiese oog van God nie. Hy ontbloot jou, hy ontmasker jou. Christus is die Heere God, let op wat het ek hier geskrywe, God alwetend. Christus is die Heere God alwetend. Daar is geen wese, rationeel of irrationeel, lewendig of leweloos of dood nie, wat nie aan hom bekend is nie. En deur hom gesien word nie. Let op, want alle wesens word gemaakt deur hom en word deur hom onderhou en hy is alomteenwoordig. Hier's twee uitstaande kenmerke van Godse attribute wat die skrywer van die boek Hebreërs na vore bring. Die een is alwetendheid van God. God is alwetend.
Hy weet van jou vanmorgen. Hy weet daar waar jy ingeskakel is en luister op webwoord of in YouTube, daar waar jy alleen sit. Maar weet jy wat? Hy weet nog meer van jy. Hy weet wat jy bedink op hierdie oomblik, waar jy gedagtes is, waar jy gedagtes hier in hartloop. Hy weet het alles. En weet jy wat? Hy is nie net alwetend nie. Hy is ook alomteenwoordig. Hy is daar waar jy nou is, daar is hy. Ek het hoeveel keer in my leven ondervind, en daar waar jy alleen is, ervaar jy, maar die Here is ook hier. Hy help my, hy ondersteun my, hy bemoedig my, wanneer my moed soms in my skoene is, wanneer jou moed jou soms wil begewe of verlaat, en jou durf, en jou passie miskien uit jou uitgedrein word, dan is hy alomteenwoordig, hy is daar om jou op te lig, hy is daar om jou aan te moedig, hy is daar om jou vorentoe te beer, jou vorentoe te stoot. Maar hy is ook daar, om jou te sien, in jou sonde, in jou verlorenheid, in jou ongehoorsaamheid, in jou onwilligheid, hy is ook daar om dit te sien. Allemaal is vir hom duidelijk sigbaar. Let op, wat sê hier die vers, want alles is oop en bloot vir hom, met wie ons te doen is. Elke skepsel is oop en bloot. Hierdie woord skepsel in die oorspronklike taal word dikwels deur rabbies gebruik vir man, alle mense, openlik onheilige mense wat vyande van Christus en sy volk is, onder sy oog en aandag. Hy ken hulle persone, hy sien hulle optrede, selfs diegene wat die geheime dinge teen hom en sy heilige sy ding. Hy neem kennis van hulle om hulle een dag te oordeel. Hulle wat vir Christus is vanmôre, hy sien hulle, elke skepsel. Hy skepsels wat dinge bedink, slegte dinge, teen God en sy gebod, hy weet van hulle, hy sien hulle. Niks is vir hom onsigbaar nie. Hy ken formele professors. Ek dink is Dr. Adam Clark wat hierdie sê, hy ken formele professors in godsdienst, en op wat voet hulle hul beroep betlee, en hoe hulle begeertes by hulle beroep hou. Hy kan onderskei tussen beroep en genade, hy ken en let op die fonteine van vordering van hulle afvalligheid, en wat ware gelowiges betref. Hy ken hulle persone, en weet wat hulle, dat hulle syne is. Hy neem kennis van hulle genade, en let op hulle behoeftes, en daar is niks in hulle, of aan hulle behoort, wat nie voor hom is nie, selfs die verborge begeertes van hulle siele. Weet jy wat is so wonderlik en bemoedigend, dat die woord van God kom, en die Heilige Gees wat die outeer is, en daar waar ek is, en besig is met my lewe, kom en hy herinner my aan sy woord, herinner my aan sy beloftes, hy kom en hy bemoedig my, ek is nooit op een plek waar hy nie teenwoordig gaan wees nie, ek is nooit op een plek waar ek nie sigbaar vir hom is nie, dis een ongelooflike twee gedagtes, nooit op een plek waar ek alleen is nie, nooit op een plek waar ek onsigbaar is nie, altyd, op en bloot, voor die oor van hom, met wie ons te dien het. Dis sê die Joodse filo, die goddelike woord reik uit, en begryp alle dinge, en niks ontgaan hom nie. Niks ontgaan hom nie. Kom ons kyk, na die rest van hierdie vers, daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie. As jy kyk na die skepsel, alle rationele, irrationele, lewelose of lewende skepsels. Enige iets wat God geskaap het, hy sê, dit is voor my sigbaar. Van die kleinste muurtjie, tot die wysste mens, die slimste mens, met die hoogste IQ in die wêreld, hy sien hulle, van die armste, die geringste, die niksseggendste, God die hoogste aansien. Hy sien hulle allemaal. Hy sê, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom, met wie ons te doen het. Hier is twee verklarings. Eindelijk drie of vier, maar hy gaan twee hoofsaaklik met die behandel, verklarings in hierdie woorde. Alles is oop en bloot voor die oë van hom, met wie ons te doen het. So hy gaan die eerste met die behandel, hierdie woord oop verwys na die dier, wat geoffer en geslag word.
Want ons is nou mos bezig in die boek Hebreërs. Ons is bezig met offers waarmee hy heeltyd bezig is. Hy gaan eindelijk hier die offers, soos ons verlede jaar gekyk het, na die tabernakel gaan, na hierdie offers, en ons het die vijf offers met die behandel, hierdie offers, hierdie slagoffers, gaan hy dan later vergelyk met Christusse offer, die eenmalige offer wat gebring is op Golgotha. So, in context met hierdie gedeelte, sê Dr. Adam Clark, is die eerste verklaring van hierdie gedeelte, is oop verwijs na die dier wat geoffer en geslag word. Wat gebeur? Dit word gedood. So die dier, die lem, die twee snijdende swaard is op die lem van die keel van hierdie dier, en hy word oopgekloof. Die tweede is dus oopgevlek, so dit is naak. So hy word afgeslag, en dan word hy oopgekloof. Dit word oopgesny so dat al die ingewande sigbaar blootgelê kan word, blootgestel kan word. Die vierde is, dit word die priester, nadat dit oopgevlek is, noukeurig ondersoek. Dit is nog nie op die altaar nie. Dit is oopgesny, dit is doodgemaak, keel afgesny, oopgemaak, ingewande uitgehaal, word noukeurig ondersoek om te sien dat alles gesond is, voordat enige deel aangebied word aan die Here wat onvolmaakte en siek offers verbied. Vijfde, dit word precies in twee gelyke dele verdeel, deur die ruggraat van die neus, van die voorkop so, word het oopgekloof, reggedeur, tot achter by die stuitjie, by die rug, en so is dit precies uitgevoer, dat die rugmurg in die middel gesny is, en die helfte lê in die verdeelde, een verdeelde holte, en van elke kant van hierdie twee dele van die ruggraat. Dit is waarschijnlijk die metafoor, sê hy, in 2 Timotheus 2 vers 15. Jy onthou nog wat sê die Bybel. Dit is die ontbloting van dit wat verborge was. En dit kom nou aan die lig. Lê jou daarop toe, om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat om nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid regsny. So Dr. Adam Clark sê hierdie, is precies wat 2 Timotheus 2 vers 15 sê. Om die woord van die waarheid recht te sny, om hom oop te kloof, om hom te sny recht op die ruggraat af, van die neus, achter tot by die stuitjie uit, so dat die rugmer aan al twee kante van hierdie been bloot lê. En dis wat Hebreërs 4 vers 12 sê, want die woord van God is lewend, krachtig, skerper as enige tweesnyende swaard, dring deur tot die skeiding van siel en gees, let op, gewrugte, let op die woord, en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegging en die gedagtes van die hart. Die tweede beeld is die van een stoeier, wat ook bekend was in die Olympiese spele. Oop is die antieke Griekse woord, wat slechts hier in die Nuwe Testament gebruik word. Met ander woorde, dit is die gebruik van stoeiers wat sy opponent, let op wat het ek hier geskryf, om die nek vasthou in die klem, en die greep word so krachtig uitgeoefen, dat dit die oorwinning behaal. So as jy die persoon se, jou arm om sy nek het, en jy kan sy neksterkte breek deur om agteroor te trek, dan is het wanneer die opponent miskien vinnig uitklap. Sê ek gee oor. So die tweede, wat hierdie woorde kan beteken, hy lê oop en bloot. Oop is hierdie stoeier. Dr. Adam Clark sê die term is ook gebruik om die optrede van stoeiers te beskryf, wat wanneer hulle kon, hulle hand onder die ken van hulle opponent in te kry, en so doen het deur beide die kop en die nek te buig, hulle makkelijk so kon val. Hierdie geskiedenis word soms en antieke monumente ook gesien. Sommige kommentaarskrywers huldig hierdie siening, ander huldig die eerste een van die oopsny, en hierdie term beteken, neerbuig, achteroorbuig, sy nek, achteroor trek, omverwerp, achteroor uittrek, strek, beteken, so dat jy hom van sy krag ontneem.
om hom totaal bloot te lê, sodat hy oorgee. Nou sê die Bybel en die skrywer van die boek Hebreërs, onder inspiratie van die Heilige Gees, die woord van God het hierdie vermoë, deur die werking van die Gees van God, om jou agteroor, en dit is my verklaring van hierdie gedeelte, dit is die eerste gedeelte van die oopsny, maar voordat hierdie dier oopgesny is, moet jy sy nek agteroor ooptrek, sodat jy sy keel kan afsny. Ek dink in die context van die boek Hebreërs, is dit nie die betekenis nie. Maar die woord van een stoeier nie, maar die woord wat gebruik word, is precies dit wat een stoeier doen, om hom achteroor te trek, om hom te ontbloot van sy kracht van hom weg te neem, so dat die mes, die twee snijdende swaard, dit double mouth, die twee snijdende swaard, kan insny, kan oopkloof, kan ontmasker. Het kom in alle gevalle op een groot waarheid neer, wat is siening jy ook al huldig? Dat Godse woord die vermoë het om oop te maak, jou te ontmasker. Die woord haal die masker van jou gesig af, en God sien alles oop, lê voor hom. En soos die hoëpriester kom inspekteer hy, om te sien, is iets in hierdie lewe, en hierdie offer, is iets gebreklik, sieklik, is dit die milt, is dit die lewer, is dit die niere, is dit die blaas, is dit die maag, wat is sieklik hierso? Nee, hierdie dier kan nie geoffer word nie, hy is sieklik, bring ander een, bring ander offer, laat ons hom ontmasker, laat ons hom sy kracht ontneem, laat ons hom oopvlek, laat ons kan inkyk tot in die diepste dieptes van rug, murg, maar alles is openbloot voor die oë van hom, met wie ons te doen het. Hy Griekse woord gumna, naak, daarom in Afrikaans vertaal met bloot lê. Jy neem hom, ontneem hom, jy slag hom, jy spak het uit op die altaar. Jy kyk, jy lê dit bloot. Alle dinge, let op, is baie belangrik, is naak en oop voor die oë aan wie ons moet rekenskap gee. Alles is oop en bloot. Voor die oor aan hom wie ons moet rekenskap gee. Daar is niemand verborgen voor God nie. Dis ook om hy gesê het en ons het behandel het. Niks is onsigbaar nie, want hy is alwetend en hy is alomteenwoordig. Naak herinner ons aan die manier hoe God vir Adam gesien het, deur sy wegkruip. Oog, hier is mooi gesê. Luister. Naak herinner ons aan die manier hoe God vir Adam daar in die tuin van Eden gesien het, toe hy ongehoorsaam was, saam met Eva, geneem het van die boom, van kennis van goed en kwaad, wat hulle nie moes geneem het nie, en toe het God weer gekom in 'n aanwinkie, en hy wou met hulle kom wandel, en met hulle gemeenskap hee, en wat sien hy? Hy vind hulle nie daar, waar hulle altyd is, met hom gemeenskap hee nie, en hy roep, mens, waar is jy? Waar is jy? En die mens het vye blare gevat, want hulle het ontdek, hulle is naak, en hulle het hulle met vye blare toegemaak. God sien deur die wegkruip van Adam se vye blare, sien hy sy naaktheid. Maar hier is 'n geestelike beeld van eintlik wat geestelik met Adam en Eva gebeur het.
Sonde het hierdie ongelooflike uitwerking in die mens. Dit verdryf jou van Godse woord. As mense sonde het in hulle lewens, wil hulle nie Bybel lees nie. Sommige lees het net om hulle gewete te stil. Maar die natuurlike tendens is, wanneer daar sonde in jou lewe kom, wil jy nie met die woord van God betrokke raak nie. Jy wil nie gaan daar waar die woord van God verkondig word, onder krag en betoning van die Heilige Gees nie. Want jou sonde kla jou aan, en die Heilige Gees werk op die woord van God, en hy lee jou bloot. As iemand van my sê, weet jy wat, ek kom nie weer na julle dienst toe nie, want ek voel aangekla, dan sê ek, Here, dankie, dit is nie ons wat aankla nie, is die woord, die Heilige Gees en die woord is nog daar, solang dit gebeur, is dit 'n baie, baie goeie teken, want dit is wat die woord van God doen, hy moet jou sien, agter jou wegkruip, hy moet jou sien, agter jou vlug vir God, hy moet jou sien, agter jou vye blare, dit wat jy aanbied, wat vir God aanneemlik moet wees, hy sien jou agter jou vye blare, meneer, mevrou, daar waar jy vanmorgen ingeskakel is, op die woord van God, luister wat ek vir jy sê, daai ervaring wat jy nou het, waar God met jou praat, dit is die woord in die Heilige Gees, is nie ek nie, dit is hy, en weet jy wat doen hy, hy sien jou achter jou wegkruip, hy sien jou achter jou vye blaar, hy sien deur die masker, nee, hy haal die masker af, want die twee snyde in die swaard het ingesny, hy het die masker weggeneem, en nou sle hy dit bloot, hy leed dit naak, soos iemand wat naak leed, uitgestrek leed, en dan sien hy jou, net soos jy is, en hier is iets, baie, baie belangriks, wat ek wil hee, jy moet saam met my volg, en hier die is, hy sien ons harte en weet hoe die mens aan te raak, hier is een van die wonderlikste dinge van die Bybel, jy weet nie, soms spreek iemand en denk ek, man, jy het nou vanmorgen of vanavond heeltemal in richting gepraat wat die, dan kom ek achter, daar is iemand het die seën deur die Here ondervind, die Here het aangeraak, want weet jy hoekom, dit is nie so seer die prediker nie, dit is wat die Heilige Gees wat die woord van God, en hy sê een iets, maar die Heilige Gees wat daar een gedachte, en hy kom en hy praat heeltemal in die andere richting, ek het dit al hoeveel keer gevind terwijl ek in die dienst sit, hoe die Here met my oor heeltemal iets anders praat is, wat die prediker op daai oomblik mee besig is, want die woord van God het hierdie vermoë om precies jou behoefte aan te spreek. Dis wat hierdie sin sê, hy sien ons harte, en hy weet hoe om die mens aan te raak, hy weet hoe om hierdie mes te gebruik, soos daai, ek verlede week gesê, soos daai absolute bekwame chirurg met ondervinding, weet hy waarom te sny. En die woord van God kom in hy, kom sit sy vinger vanmorgen, op jou probleem, op jou sonde, op jou ongeloof, op jou vrees, op jou angs, om jou paniekerigheid, op jou bevreesdheid, op jou kleingeloofigheid, op jou ongehoorsaamheid, op jou geheime sonde, hy sit sy vinger daar, hy weet hoe om ons aan te spreek. En dan is die tweede deel so wonderlik. Ons moet rekenskap enig gee aan hoe ons op sy aanraking reageer. Hierdie is eintlik vir ons te groot. En dit is die wat die rest van die vers sê. Maar ek sluit dit vir hierin. Ons moet rekenskap gee hoe ons op sy aanraking reageer. Dit is wat God doen. Hy het vir ons die saligheid bewerk. Hy het vir ons sy seën gegee. Hy het vir ons die uitstorting van die Heilige Gees gegee. Hy het vir ons hierdie wonderlike Bybelboek gegee. Hy het vir ons alles gegee. Hy gee vir ons predikers wat die woord van die waarheid regsny. En nou kom hy met sy hand en hy lit sy vinger op my nood. Op my behoefte. En nou sit my verantwoordelikheid om te reageer. Want hoekom sê ek so? Want hy sê,
Maar alles is openbloot voor die oor van hom met wie ons te doen het. Met wie ons te doen het. En ik wil graag net daar oor eerst met u praat. Het u al geding met wie het u en ek te doen? Het u hom gesien? Soos Moses daar by die brandende bos. Hy sien hom en Moses loop. En die volgende oomblik sien hy hierdie bos brand, maar hierdie bos brand nie uit nie. En hy gaan kyk en die Here sê vir Moses, Moses, trek die skoene van jou voete af die grond waarop jy staan, is heilige grond. Jesaja sê in die sterfjaar toe koning Jesaja dood is, in die sterfjaar van koning Jesaja het ek die Here sien sit op 'n hoë en 'n verhewe troon, terwyl sy so met die tempel gevul het. En ek wonder hoe ongelooflik is hierdie gesig van hom wat sit op 'n hoë en 'n verhewe troon, terwyl sy sone van sy kleed die tempel vul en alles daar seraals. Hulle twee vlerke, hulle maak hulle aangezigte toe, hulle kan nie kyk na die troon nie. Twee maak hulle voete toe uit eer, met in respek. Twee vlieg hulle en dan roep die een die ander een toe. Heilig, heilig, heilig! Heilig, heilig, heilig! Heilig, heilig, heilig! En dan bewe die drempelposte van die geroep van die roepers. Jesaja sê, wee my, wee my, ek is verlore. En ek woon, en ek het onrein lippe, en ek woon onder volk wat onrein is. Wanneer jy in die heiligheid van God kom, in die grootheid van God, dan besef jy met wie jy te doen. Jy val op jou aangezicht in die Heer. Jy kry dit in Joshua, toe hy die land moes, Jericho moes inneem, die man met die ontblote swaard, hooflette, val op sy aangezig. Jy kry Johannes in Openbaring 4 en 5, val op sy aangezig. As hy hier die woorde hoor, heilig, heilig, heilig is die Heer wat was en wat is en wat kom. Wat weet ons te doen? Hy sê dit, alles is openbloot voor die oor van hom met wie ons te doen het. Ons het nie met kerke te doen nie. Ons het nie met dogmas te doen nie. Ons het met een groot en een gedigte heilige God te doen. Dis met wie ons te doen het. Daarom is daar een verantwoordelijkheid wat op ons rus. As hy sy vinger op my lewe lê, hoe ek daarop reageer. Met wie ons te doen het. Aan wie moet ons rekenskap gee? Hy is ons regter en is goed gekwalifiseer om te wees aangesien ons hart en optrede naak en oop voor hom is. Jou gees, jou siel, jou liggaam, jou geheimenisse, wat in jou gedagtes is, dit wat jy nou daar sit en bedink, dit wat in jou gedagtes is, dit waar jy in die Heilige Gees jou terugneem wat verkeerd was in jou leven wat jy verkeerd gedoen het. Hy neem jou soon toe. Hy sien jou. Hy weet van jou. Hy ontmasker jou deur sy woord. Hy is ons regter. En dit is wat hierdie vers sê. Hy sê en so, sodat ons moet rekenskap voor hom gaan gee. Hoe reageer u teenoor sy woord? Dis my vraag van môre aan u. Hoe reageer u teenoor sy woord? Hoe reageer u teenoor Johannes 3 vers 3 as hy sy vinger op jou lewe lê? Voorwaar, ek sê vir jou, as jy nie weergebore word, sê die koninkryk van God nie ingaan en sien nie. Is u vanmôre wat skakel en luister, ingeskakel is, is u weergebore? Is u waaragtig weergebore? Het u nuut geword? Het u 'n nuwe skepsel geword? Het u lewe radikaal verander? Tweede, dit is die wil van God, jy heilig maak. 1 Tessalonisense 4 vers 3, 4 vers 7 sê, want hy het ons nie tot onreinheid geroep nie, askies maar tot heilig maak. Kan ek u vanmôre vra,
het u waarachtig al in u lewe op 'n tweede plek gekom, waar die Here u hart reinig en vul met sy Heilige Gees. En u 'n skoon en rein lewe leef, innerlik en uiterlik. Terwyl hy sy vinger op die lewe lê, is dit waar van die lewe. Want dis in vers 3, hoofstuk 3 vers 4 en vers 7 sê, want hy roep ons nie tot onreinheid en tot hoerery nie. Nee, ons moet skoon en rein en heilig lewe voor hom. Ek vra vir u vanmôre, hoe reageer u teenoor God se woord? Teenoor hom wat alles openbloot is, vir wie alles sigbaar is. Kan ek u vanmôre vra, hoe reageer u teenoor sy woord? Gaan dan heen, gaan maak disippels. Gaan u, wanneer laas het jy met 'n siel oor sy siel gepraat, oor die ewigheid gepraat? Wanneer laas het jou lewe daadwerklik 'n verlore siel beïnvloed? Wanneer laas het jy traktaatjie uitgedeel? Wanneer laas is jy betrokke gewees by iemand se onsterflike siel? Gaan dan heen. Dis 'n opdrag, dis 'n bevel van God, dis 'n moed. Jy moet weergebore word, jy moet rein en heilig lewe, jy moet gaan en sy evangelie verkondig. Dis nie optioneel. Vierde, maar jylle moet toeneem. 2 Petrus 3 vers 8, jylle moet toeneem in die genade en kennis van God. Ek vra vir u vanmôre, in al hierdie moeilike tye wat ons het, met virusse en met alles en ekonomie en al hierdie goed, en ek jy vanmôre vra, neem jou geestelike lewe toe. Hy sê moet, maar jy moet toeneem in die genade en die kennis van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Neem jy toe, groei jy. En nou het ek die laaste 2 jaar se tema met u behandel. Die eerste een is uitreiken. Gaan jy nog? Verkondig jy nog die evangelie? Al hierdie goed moet gelyktydig hardloop. Gaan dan heen en maak disippels. Die tweede is, neem jy toe. Groei jy. Groei jy. Verleer die hardste tema. Hierdie hardste tema. Sy woord. Lewe sy woord in jou. Is dit vir jou lewend? Dit moet altyd lewend wees. Ek moet dit altyd gehoorsaam. Want Kolossense 3 vers 16 sê, laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Hy sê, dis 'n opdrag, laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Die woord van God moet deel wees van jou lewe. Jy moet dit inasem, jy moet dit uitasem, dit moet deel van jou lewe wees, dit moet jou bestaan, jou riglyne, jou beginsels van jou lewe wees, dit moet jy wees, dit moet wees wat God in jou gedoen het en besig is om te doen. Ek is weergebore, ek lewe skoon en rein en heilig voor God. Ek is iemand wat gaan met die evangelie en ek is iemand wat toeneem in sy genade en sy kennis en van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Kan ek u weer vra, ons sluit af, luister, as hierdie outeur van die wonderlike Bybelboek hom so wonderlik inspireer het, dat hy lewend is, dat hy kragtig is, dat hy sny soos 'n tweesnydende swaard, soos 'n mes in die hand van 'n chirurg, en hy beoordeel my krities, luister, en luister, alles lê oop en bloot voor hom, oop en bloot, naak, buig my agteroor, hy het my gesny, my oopgeslag, hy sien niks, of hy sien hoe ek soos Adam wegkruip en agter my wegkruip, sien hy my en hy vat die masker weg. As ek vanmôre dit alles hoor het, hoe reageer u teenoor sy woord? Kan ek u afsluit om vir u te sê, weet u hoe gaan dit, wat gaan gebeur? Jy gaan eendag voor God rekenskap gee wat jy met sy woord gedoen het. Nie wat jy met 'n kerk doen nie, nie met 'n prediker nie. Jy gaan eendag waaragtig voor God rekenskap gee wat jy met hierdie lewende kragtige woord gedoen het. Jy gaan rekenskap gee en ek gaan rekenskap gee. Ek gaan verantwoording doen hoe ek daaroor reageer. Want
hy het met groot sorg sy vinger op my lewe gelê. Mag die Here u help. Terwyl u die Bybel lees, the Bible will keep you from sin, or sin will keep you from the Bible. Mag die Here u help, en mag u in staat stel om te weet, ek lewe voor hom. Niks is onsigbaar nie. Hy weet alles. En weet u wat? Ek moet eendag voor hom gaan rekenskap gee. En die wonder is, as ek hom ken, hy ken my. Ken my motiewe. Hy spy my. Versterk my. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader, wat 'n wonderlike gedeelte uit die woord, wat die Heilige Gees geïnspireer het. En vir ons gesê het, hoe werk die woord? Dit is vir ons 'n inspirasie. Dit verkoek my siel. Dit buig my in 'n aanbidding voor u neer. Here, maar ek bid vanmôre vir elkeen wat inluister en inskaak. Help hulle om vanmôre 'n besluit en 'n keuse vir u te maak. En vriende, ek wil vanmôre vir u nooi. As u 'n behoefte het, daar webwoord is my selnommer, jy kan my skakel. Jy kan op Ebenezer Bloemfontein Facebook ingaan. Jy sal 'n selnommer kry daar. Jy sal die kerkkantoornommer ook kry. Jy kan dit kontak. Jy kan die behoefte uitspreek. As jy ergens op 'n dorp is en jy te nood, ons sal na jy toe ry. Ons is genoeg geestelike werkers, ons sal by jy uitkom, ek sal by jy uitkom. Wat jy nood en wat jy behoefte is, moet nie laat dit voorbij gaan nie. Kontak ons op 'n manier, gaan na ons webblad toe. Jy wil na Jesu gemeente. En die Here sal u seën, hy sal u ontmoet. Vader, dankie. U doen dit wat u naam verheerlik. En ons vra dit alleen om Jesus se wil. Amen.